hard times will show you who is who in your life. Your hard times will show you who is your siblings. Your hard times will show you who is your mother, who is your father. Your hard times will show you who is your partner. Your hard times will show you who is your husband and who is your wife. Reality is we need to take some time and reflect on our choices that we made. There are some choices in our lives that we don't want to replay. But we need to replay that choices so that we can understand why we are where we are. Our choices have consequences. And the choice that you made will determine your future. Let that sink in. Your dark times will show you what role people is playing in your life. Of jy as 'n kaalvreter en of jy as 'n opbouer. En as jy of 'n speedbang of as iemand wat saam met jou in jou boot is en jou wil sien float op die water of jou wil sien sink. En in hierdie seisoen is dit belangrik om jou oë op te maak om te kan sien en te kan verstaan en te kan erken wie wat in jou lewe is. Because we deny some people because it's hard for us to believe that a person might be in a position or in a role that is busy destroying you. Het is belangrijk om in hierdie seisoen te kan sien dat nee, jy is my bloedsuster. Maar jou rol in my lewe is om my te destroy. Het is belangrijk om te sien in hierdie seisoen, nee, jy is my man, nee, jy is my vrou, maar hierdie seisoen wil jy my sien sink. We don't want to see it because ons hart is gereed. But you need to listen to your intuition this season. Listen to your intuition. Moenie 'n blinde oog gooi net mama gesê. Kyk, sit jou brille op en kyk. En sê, nee jy's 'n kaalvreter, nee jy's 'n speedbam, nee jy wil my ondergrond bewerkstellig, ek kan het sien. My ondergang bedoel ek, bewerkstellig. Ondergrond op jou, het maak nie saak nie. Maar iets wat onder toe gaan, is jy besig om te doen en ek sien het. En ek wil vir jou sê, bye. Bye girl, bye boy, bye. Doodle-doo, ciao for now, Jenny Sikwa. As jy jou ding wys jou ding, moet jy doof of blind wees nie. Luister as jy met jou praat. En sien as ek jou iets wys. Ons speel dowe oor en gooi blinde oog, omdat ons hart nie kan verstaan dat die mense wat ons gedink het vir ons is, nou teen ons is. Don't expect things from people when you're giving. They won't give you what you give them. And I specifically talk about family. I specifically talk about friends. Jy kan nie sit in verwagting. Jy gee, maar hulle gee nie. Give without expectations. Nie almal se brein weer soos jou brein nie. Nie almal is so intelligent soos jy is nie. En nie almal is so stupid soos jy is soms nie. Nie almal is stupid soos ek is nie. Maar moet gesê, ja, is opgaan. Dat is gee. Is net so op. Is net so op. Nou wat so gesê. Jy's op sterre. Jy's op klouters. Jy het. Maar wanneer ek kyk eens na jou kant toe nie. En deze dag, jy weet wat volg, die Here seën. Die Here seën, wie is gaan aan?